Welkom na ons video oor die begrip van die markomgewing en die potensiële bedreigings daarvan. Ons sal ondersoek hoe hierdie bedreigings besighede kan beïnvloed en die belangrikheid daarvan om strategieë te ontwikkel om risiko's vir langtermyn sukses te verminder. Die teenwoordigheid van meer mededingers in die mark kan die aantreklikheid en markaandeel daarvan verminder. Nuwe en opkomende mededingers kan gevestigde markte ontwrig, wat lei tot verminderde winsgewendheid en beperkte groeigeleenthede. 'n Klein of dalende markgrootte, tesame met lae gemiddelde welvaart, kan sakegeleenthede beperk. Daarbenewens dalende bevolkings in sekere streke kan verminder die kliëntebasis en vraag na produkte. Wye geografiese verspreiding van kliënte kan bemarkings- en verspreidingskoste verhoog. Dominante tussengangers kan pryse en verspreiding beheer, wat winsgewendheid beïnvloed, terwyl oormatige afhanklikheid van sleuteltussengangers risiko's inhou as hulle uitdagings in die gesig staar. Onbetroubare verskaffers of ontwrigtings in die voorsieningsketting kan produksie- en afleweringsskedules beïnvloed. Stygende verskafferskoste kan winsmarges en prysstrategieë beïnvloed. Begrip van hierdie bedreigings help besighede om aan te pas en uitdagings effektief te navigeer. Alhoewel die markomgewing geleenthede bied, bied dit ook verskeie bedreigings wat 'n besigheid se sukses kan beïnvloed. Deur hierdie bedreigings te verstaan en te analiseer, kan maatskappye hul strategieë beter voorberei en aanpas om potensiële uitdagings effektief te navigeer. Dankie vir die kyk.